Goeiedag, ons is in 'n reeks oor vas en hierdie is gedeelte nommer 5. Ons het in die vorige gedeelte nommer 4 gesien hoe Elia op berg Karmel, Agab en al die Baalprofete 450 van hulle uitgedag het en vir hulle sê, roep julle dan die naam van julle God aan en ek sal die naam van die Here aanroep en die God wat met vuur antwoord, hy sal God wees. Ons weet hoe Elia nog met hulle spot en sê, julle God slaap seker en toe Elia bid, stuur Abba Vader vuur uit die hemel uit, neer wat die brandoffer in die hout en die klippe en die stof verteer het. Voor Elia egter Agab en die Baalprofete uitgedaag het, die Baalprofete en die Asarte profete saam was hulle 850, het Abba Vader vir Elia gesê in 1 Koning 17 vers 9 tot 16, maak jou klaar, gaan na Sarfat, wat by Sidom is, en bly daar. Kyk, daar het ek aan 'n weduwee bevel gegee om jou te onderhou. Daarop het Elia hom gereed gemaak en na Sarfat gegaan, en toe hy by die ingang van die stad kom, was 'n weduwee juis besig om daar houtjies by mekaar te maak. En hy roep haar en sê, gaan haal tog vir my 'n bietjie water in die kan, dat ek kan drink. En terwyl sy loop om dit te gaan haal, roep hy na haar en sê, bring tog vir my 'n stukkie brood saam. Maar sy antwoord, so waar as Jehovah u God leef, ek het nie 'n broodkoek nie, net maar 'n handvol meel in die pot en 'n bietjie olie in die kruik en hier maak ek nou 'n paar houtjies bymekaar, dan gaan ek en maak dit vir my en my seun klaar dat ons dit kan eet en sterwe. En Elia sê vir haar, wees nie bevrees nie, gaan heen, doen volgens jou woord, maar maak eers daarvan vir my 'n broodkoekie en bring dit uit vir my, daarna kan jy vir jou en jou seun iets klaar maak. Want so sê Jehovah die God van Israel, die meel in die pot sal nie opraak en die olie in die kruik sal nie minder word nie, tot op die dag dat Jehovah reën op die aarde sal gee. En sy het gegaan en gehandel volgens die woord van Elia en sy het geëet, sy en hy en haar gesin, daarlang. Die meel in die pot het nie opgeraak en die olie in die kruik het nie minder geword nie, volgens die woord van Jehovah wat hy deur die diens van Elia gespreek het. Met ander woorde, hierdie weduwee het 'n keuse gehad om op haar vader se woord te gehoorsaam of nie. Gaan sy vir Elia brood gee of nie? Sy het net genoeg gehad vir haar laaste maal vir haar en haar seun, maar sy maak toe 'n keuse om maar te vas, toe abstain van food en nie van die brood vir haarself te maak nie, maar vir die profeet van haar vader te gee. Sy besluit om honger te ly sodat die man van God iets kan eet. En Abba Vader se woord sê in Jesaja 58 vers 7, is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het en ellendig is, swerwelinge in die huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy hom klee en jou vir jou eie vlees nie verberg nie. Met ander woorde, om te vas is ook om die menslike behoefte van ander te ontmoet. Die geld wat ek en jy sou gebruik het om onsself te voed of onsself voeding te gee, ons verminder bevoorregtes, want bid, vas en gee, hierdie drie loop saam. So toe die weduwee besluit om haar te weerhou van haar laaste kos en dit vir die man van God te gee, toe vermenigvuldig Abba Vader haar meel en haar pot in haar pot en die olie in haar kruik, soveel so dat het gehou het vir 3.5 jaar deur die droogte. Sy en haar seun het nooit weer 'n ete gemis nie, want sy het besluit om haar te weerhou van kos vas, sodat ander kon eet. Jy sien, daar is amper meer as 7 biljoen mense op die aarde. En het was nooit Abba Vader se plan en wil dat sekere van sy kinders nie kos kry nie. Soos wat Abba Vader jou lei, gee vir die minder bevoorregtes dit wat Abba Vader op jou hart sit in gehoorsaamheid. Vas is nie 'n vereiste of iets wat Abba Vader ons dwing om te doen nie. Dis ook nie iets waarvoor Abba Vader ons gaan straf as ons dit nie doen nie. Nee, vas is 'n is 'n uitnodiging. Dis iets wat jy doen vrywilliglik. En dit is wanneer ek sê, Abba, ek breek uit die gejaag van hierdie wêreld en kom soek U aangesig in gebed en vas. So om te vas is om myself te verneder voor Abba Vader. Dis om te sê, Abba, ek het U so nodig, ek verneder myself voor U.
Abba Vader se woord sê in Jakobus 4 vers 10, verneder julle voor Jotai-Wawai en hy sal julle verhoor. Dan sê Petrus in 1 Petrus 5 vers 6, verneder julle dan onder die gekragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. So vas is ook 'n daad van aanbidding. Paulus sê in Romeine 12 vers 1 tot 2, ek vermaan julle dan broeders, by die ontferming van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer, dit is julle redelike godsdienst, en word in hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en die welgevallige en volmaakte wil van God is. Vas is dan ook om iets goeds op te gee. Jy sien, daar is niks verkeerd met kos nie. Abba Vader het vir ons gegee, hy het vir ons kos gegee om daarvan te lewe, maar dis die hart om het op te offer, sodat ek meer van Abba kan kry. Dis om my natuurlike voeding op te gee vir geestelike voeding. En dis presies wat Daniel hulle gedoen het, deur te vas vir 10 dae. Daniel en sy 3 vriende het gevas en gebid vir gesondheid en genesing. Daniel het by die owerstes van die hofdienaars vergunning gevra om hulle nie te verontreinig met die spys van die koning of met die wyn wat hy gedrink het nie. Die hofdienaars het vir Daniel hulle vergunning verleen en Daniel sê in Daniel 1 vers 10 tot 15, ek vrees my Heer die koning wat julle voedsel en julle drank vasgestel het, want waarom moet hy sien dat julle aangesigte meer vervalle is as die van die jong seuns wat van julle leeftyd is, sodat julle my hoof by die koning met skuld sou belaai? Maar Daniel het aan die bediende gesê wat die owerstes van die hofdienaars van Daniel, Hanania, Mishael en Azaria aangestel het, stel tog u dienaars 10 dae lank op die proef en laat hulle ons van die groente gee om te eet en water om te drink, laat daarna ons voorkoms en die voorkoms van die jong seuns wat die spys van die koning eet, deur u besigtig word, handel dan met die dienaars soos u bevinding sal wees. Hy het toe na hulle geluister in hierdie saak en hulle 10 dae lank op die proef gestel. En aan die einde van die 10 dae het hulle voorkoms beter en hulle voller van vlees gelyk as al die jong seuns wat die spys van die koning geëet het. So is dit moontlik omdat hulle Abba Vader se teenwoordigheid gedra het? Is dit omdat hulle dalk geglo het soos Moses toe hy die berg Sinai afgekom het? Daniel hulle se voorkoms was beter en hulle was voller van vlees. Met ander woorde, dis direk in lyn met wat Jesaja sê oor vas in Jesaja 58 vers 8 wat sê, dan sal jou lig deurbreek soos die dageraad en jou genesing skielik uitspruit en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan, die heerlikheid van Jotai-Wawai jou agterhoede wees. Met ander woorde, jou lig sal deurbreek. Abba Vader sal jou die ou geroeste, geblaaste gloeilampe uithaal en daar sal betekenisvolle genesingswonderwerke wees. Jou genesing sal spoedig herstel. Dan sal jy ook, as jy dit doen, 'n regverdige leefwyse leef. Ja, die flou lig sal verander na 'n helder lig en jy sal verander in 'n dader van die woord. Maar vir dit om te gebeur, moet ons Abba Vader nader, sy aangesig soek, ons moet die kettings van onregverdigheid verbreek, ons moet help om verdruktes vry te laat, om iets te ete te gee vir die wat honger is, om die hawelose 'n dak oor die kop te gee en om klere vir diegene te gee wat dit nie het nie. Hoor gou wat sê Yeshua Matteus 25 vers 35 tot 38, want ek het honger gehad en julle het my te ete gegee, ek het dors gehad en julle het my te drinke gegee, ek was 'n vreemdeling en julle het my herberg gegee, ek was naak en julle het my geklee, ek was siek en julle het my besoek, in die gevangenis was ek en julle het na my toe gekom. Dan sê die regverdiges vir hom antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien en u gevoed of dors en te drinke gegee, en wanneer het ons u as vreemdeling gesien en herberg gegee of naak en geklee, en wanneer het ons u siek gesien of in die gevangenis na u gekom?
En Yeshua antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit doen, het aan een van die geringstes, van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Met ander woorde, ons word daders en Yeshua wat lig is, skyn deur ons. En dis ook hoe ons ons liefde aan hom bewys. Jy sien, mense gaan nie dood van die weerhouding van kos, omdat jy Abba Vader se aangesig soekie. Nee, mense gaan dood van te veel en verkeerd eet. Paulus sê in 1 Korintiërs 3 vers 16, weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die gees van God in julle woon nie? So my en jou liggaam is die tempel van Abba Vader. En is dit nie dan nie belangrik wat ons doen en wat ons tempel gee om te eet nie? Hoekom dan nie ook bid en vas vir gesonde keuse om te maak vir ons liggame wat Abba Vader se tempel, se tabernakel is nie? Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir die woord. Vader, ja, die woord is so soet en soos honing in my mond. En Vader, U is die skepper van my hart en ek loof en ek prys U. Vader, ek kom verneder my voor U en aanbid U alleen. Ek wil humble voor U wees, nederig voor U wees. Vader, ek soek U koninkryk en die geregtigheid eerste in my lewe, meer en meer van U. Vader, dankie vir die uitnodiging om te kan vas, bid en U aangesig te kan soek om U beter en beter en beter te leer ken, om U lig te dra in 'n donker wêreld. Was my met U woord. Vergewe my sondes deur die bloed van die lam. Was my met die waterbad van die woord en kom leef U droom in my. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamasiach se naam, die seun van Yahweh. Amen. Shalom.